Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na die oppervlakte van 'n driehoek. Spesifiek na driehoeke waar die hoogte buite die driehoek lê. Die oppervlakte van 'n driehoek se formule is halfte maal basis maal loodregte hoogte. Die basis is altyd een van die sye van die driehoek. En die loodregte hoogte is altyd 'n hoogte na daai basis toe of van daai basis af. En in hierdie geval 'n verlenging van daai basis. Want die basis en die hoogte werk saam om die oppervlakte uit te werk. Onthou dat indien jy met 'n meetkunde met figure werk, mag jy die figuur vat en hom draai soos hy jou pas. So indien jy so som sou kry en hulle sê vir jou dat hierdie is die basis, kan jy hom draai dat sy basis so voor jou lê. Dan trek jy 'n lyn ewewydig met die basis deur die hoogste punt. En enige plek tussen daai twee lyne nou, die basis en daai lyn, sal jy jou loodregte hoogte kry. In hierdie geval gaan ons hom hier by C kry. Indien jy sou besluit om hierdie as die basis te gebruik, trek jy nog steeds 'n ewewydige lyn aan die basis. Jy trek 'n ewewydige lyn aan die basis, maar deur die hoogste punt. En dan trek jy 'n lyntjie af van daar af na die basis of 'n verlenging van die basis toe. So jy gaan jou hoogte hier kry as jy daai as jou basis gaan neem. Indien jy nou hierdie driehoek sou wou gebruik en daai as die basis wou gebruik, draai jy hom eers dat hy lekker voor jou sit. Dan trek jy 'n lyn ewewydig aan die basis of 'n verlenging van die basis deur die hoogste punt. En by die hoogste punt gaan jy jou loodregte hoogte kry, af na die basis toe of na 'n verlenging van die basis in hierdie geval. So hier gaan ek my loodregte hoogte kry as ek daai as my basis gebruik. Ek het die driehoek nou 3 keer oorgeteken en gesê dat indien ons die basis daar kies, gaan ons die hoogte daar kry. As ons die basis daar kies, gaan ons die hoogte hier buitekant kry. En as ons die basis daar kies, gaan ons die hoogte hier buitekant kry. Hierdie is 'n bietjie taaierig, jy moet jou kop maar daar om kry. Nou gaan ons hierdie drie driehoeke apart uitwerk. Die opdrag sê, bereken die oppervlakte van driehoek ABC in elk van die volgende diagramme. Hy gee vir ons die driehoeke en dan gee hulle vir ons met stippellyne hier buite nog inligting. So vra vir ons om die oppervlakte van driehoek ABCA uit te werk. Oppervlakte van driehoek ABC is half basis maal hoogte. Basis moet een van die sye wees, of ek kan die 9 of die 14 gebruik. Ek kan nie die 14 gebruik nie, want ek het nie die hoogte hier van 14 af nie. Maar ek het die 9, ek het sy hoogte hier in die buitekant. Ons het 'n ewewydige lyn hier getrek, hoogte daar gekry, so ek gaan daai hoogte en daai basis gebruik. Hierdie stap kan 'n mens uitlos, maar ek wil net wys, ons gaan BC as die basis gebruik en AD as die hoogte. Jy kan dadelik net die volgende stap doen. Dat vul ons dan hier in, die 9 kom in die basis se plek en die 6 in die hoogte se in, en dan werk ons dit uit met 'n sakrekenaar. Oppervlakte is dan 27 vierkante sentimeter. Die volgende een, soos daar reeds geskryf, die oppervlakte van die driehoek is half maal basis maal hoogte. Daar het hulle vir ons die 10 gegee, maar ek het nie die hoogte van hom af nie. Ons het my die 5 gegee en ek het 'n hoogte hier van hom af. So ons het 'n lyn hier getrek en 'n lyn hier getrek en gesien daar is my hoogste punt. So hier het ek aan die buitekant my hoogte gekry. Daai 3 is nie nodig nie. Ek het net die 6 nodig. Die 10 en die 3 is nie nodig nie. Hierdie stap hoef ons dan nog nie te skryf nie, maar dis die helfte van AB maal die hoogte CT. Dan vul ons net die basis wat 5 is hier in en die hoogte wat 6 is daar en werk hom met 'n sakrekenaar uit. Die oppervlakte van die driehoek is dan 15 vierkante sentimeter. Voor ek met hierdie oppervlakte formule kan begin werk, moet ek eers al hierdie inligting op hierdie prentjie gaan inskryf. Hulle het my gesê dat BP is 8 van daar tot daar en hulle het ook gesê dat AP is 24 van daar bo tot daaronder. So ek kan daai twee van mekaar aftrek. Dit gee dan vir my dat daai lengte is 16 millimeter. Nou kan ek my formule gaan toepas. Ek gaan hierdie as my basis gebruik en hierdie as my hoogte. Daai 26 gaan my niks help nie en ook nie die 8 nie. Weer eens is hierdie stap nie nodig nie, maar ek wys net, ons gaan die helfte, ons gaan AB as die basis vat en PC as die hoogte. Dit is dan 'n half maal 16 maal 10 en in die sakrekenaar gee dan vir my die oppervlakte van die driehoek is 80 vierkante millimeter. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien daar enigiets is wat jy onseker oor is in wiskunde, skoolvlak, kan jy vir ons 'n probleem aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons dit probeer oplos en vir jou antwoord terugstuur verniet. Geniet die wiskunde.